Vanmôre kom ons as 'n gemeente, as ons as mens self, en kom bely voor U, Here, daar is niemand soos U nie. U is die lewendige, waaragtige God. Dankie, Here, vanmôre vir U salwing en U vertroosting, en dankie ook vanmôre, Here, dat U omsien. U sorg, ons sing dit, Here, ons weet dit, in alle behoeftes. Gaan saam met ons vanmôre, Here, wees saam met ons, laat U wil geskied, in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie, julle kan julle sitplekke inneem. As jy jou Bybel het, wil ek graag hê jy moet hom oopmaak by 1 Konings, die 3de hoofstuk. Ons gaan 'n bietjie praat vanmôre oor hier soveel om te leer, maar as ons dit 'n tema kan gee, dan sê ons soek die wysheid van die Here. Soek die wysheid van die Here. Daar in 1 Konings, die 3de hoofstuk gaan ons saam lees. Salomo se huwelik. En ek wil hê jy moet dit gaan lees by die huis en lekker in jou stilte tyd, die droomgesig in Gibeon, en hy vra en verkry wysheid. Geliefdes, ek dink elke een van ons staan een of ander tyd voor 'n keuse. Hier maak hierdie jaar klaar en ons staan weer voor 'n keuse van 2026. En keuses wat nie net ons eie lewe raak nie, maar ook die mense rondom ons. En wanneer ons gaan kyk na hierdie hoofstuk, dan gaan kyk ons vanmôre na 'n jong koning. 'n jong koning met die naam van Salomo, wat aan die begin was van sy regering, en hy het voor 'n keuse gestaan. En ek wil graag een enkele vers saam met jou lees, daar uit 1 Konings 3 vers 5. Ek wil hom graag heeltemal saam met jou gelees het, maar ek wil hê jy moet dit self ook gaan lees. Toe verskyn die Here in Gibeon in 'n nagtelike droom aan Salomo, en God het gesê, begeer wat ek jou moet gee. Jy sien, hier staan hierdie koning voor 'n regering, 'n jong koning, en hy moet hierdie koninkryk van God bou, hy moet hierdie tempel van die Here bou, en dit was die mooiste tempel wat hy gebou het ter alle ewigheid. En as ek jou ietsie van Salomo kan sê, ja, hy was die slimste, en die woord sê, daar sal nooit weer iemand soos hy wees nie. En hy was baie ryk ook gewees. Seker een van die rykste mense ooit wat in sy lewe gelewe het. Maar in 'n nag, in 'n droom, verskyn God aan hom en vra hom iets ongelooflik. Hy vra vir hom, wat wil jy hê, moet ek jou gee? En as ons as mens hierdie verhaal gaan lees, elke een van ons, wil ek jou vra, of stel jouself onwillekeurig in Salomo se posisie. Stel jou in hierdie posisie waarin hy homself bevind, en sit jou vir 'n oomblik ook in daardie posisie van Salomo, en staan 'n bietjie in die plek van Salomo, en vra jouself, sou jy ook dieselfde oplossing gevind het, of sou jy dieselfde gevra het? Maar deur so baie vrae te vra, ontdek ek en jy 'n paar ander dinge. Amen, is dit nie so nie? En geliefdes, ek wil net iets sê, in die eerste plek gaan dit nie hier oor, die verhaal gaan nie hier oor, ek wil nie eintlik vir jou sê hoe slim hierdie Salomo was, en die regter wat hy was, en sy rykdom op hierdie oomblik nie, maar dit gaan hier oor die goddelike wysheid. En ek wil met jou praat oor, wat sou ek en jy gevra het? Wat sou ons gevra het? Ons staan voor 2026, en ek dink en ek bedink baie kere, wat is die planne van die gemeente? Wat moet ons maak? Here, wat is daar om terwyl ons nog 'n asemtug in ons het, om siele in te oes en die koninkryk uit te brei? En ja, ons soek die wil van die Here, en ons soek God se koninkryk, en ons moet baie dinge doen, maar wat sou ek en jy gevra het? Hier staan 'n klomp jong mense. Jong mense wat skool klaar gemaak het, jong mense wat in hulle 20's is, wat 30 is, wat keuses moet maak in hulle lewe, ek en jy wat 'n keuse moet maak, 2026 lê voor. En ek wil hê jy moet iets hoor vanmôre. Sou ons vra vir rykdom, sou ons dan vra vir 'n baie lang lewe, sou ons vra net vir 'n sukses.
Here, laat my lewe net 'n sukses wees. In alles wat ek doen, laat ek net suksesvol daarin kan wees. En dan is daar baie mense wat sal bid vir gesondheid. Here, as ek maar net gesond kan wees. As ek net kan beter voel. As ek maar net kan besef, Here, as iemand net hierdie pyn en lyding uit my liggaam uit kan vat en dat ek net iets anders te kan beleef, dat ek nie meer iets het om aan te dink nie, want is al waaraan ek dink. En wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan sien ons Salomo vra iets anders. Hy vra vir God vir wysheid. Iets wat ek sien van Salomo is dat Salomo het 'n nederige hart. En ek gaan 'n bietjie oor dit praat komende Woensdag aand, die 24ste. So jy moet dit nie mis nie. In die eerste plek erken Salomo sy eie beperkings. Wanneer laas het ons eie beperkings voor God erken? Maar Salomo kom en ek lees en is opmerkend en ek sien iets raak. Boonbehalwe sy nederige hart, kom ek en dan sien ek, maar hy sê, Here, ek is nog jonk. Jy kan jouself net indink. Ek is onervare, ek het geen ondervinding om hierdie volk van U te lei, om in hierdie tempel te wees, as 'n koning te regeer oor hierdie volk van U nie. En dan staan my vyande nog talryk ook voor my. En ek wil hê jy moet iets hoor, jy staan vanmôre en jy dink 2026 lê voor my, mag dit net nooit wees soos 2025. Hoe gaan ek 2026 anders te benader? Kom ons kyk 'n bietjie vanmôre. Kom ek gee jou gou 'n oomblik om dit net in jou kop te verwerk. Jou eie beperkings. Hoe gaan 'n mens dit kan doen? Salomo sê, maar hoe gaan ek hierdie pligte uitvoer uit myself? En dan sien ons iets baie belangrik. Ware wysheid begin met nederigheid. Met nederigheid. Salomo besef, eerstens, Nabs besef, Cassie besef, elke een van ons besef, dat van hierdie dag af, ons wag nie eens vir 2026 nie, saam met Salomo, ons kan nie sonder God regeer nie. Ek en jy het vanmôre God se leiding nodig, nog meer as ooit tevore. Ek besef dit en Salomo besef, hy kan nie sonder God regeer nie. Hy het God se leiding nodig. Hy is afhanklik van die Here. Mense, kom ons wees eerlik. Geliefdes, as ons kyk na die kerk daar buitekant of na die mensdom daar buitekant, ons is 'n kerk en ons praat met hulle. Hulle is nie meer Godvreesend nie. Hulle lewe asof hulle nie God nodig het nie. Laat Gods water maar oor Gods akker loop. Wat moet gebeur. As ek in die hel moet beland, moet ek maar in die hel beland. Jy sien, dis nie die wysheid hoe ek en jy daarna moet kyk nie. En dan moet ek en jy bid vir dit. En dan wil ek ook nog by sê, God gee nie wysheid aan die wat dink hulle weet alles nie. Maar hy gee aan die wat erken. Daar is 'n erkentenis vanmôre, daar is 'n belydenis vanmôre, elke een van ons wat erken dat ons hom nodig het. Aan hulle gee hy die wysheid, die insig, om dit te kan doen. 1 Konings 3 vers 9, kom hy en hy antwoord hierdie volgende, hoor hoe sê hy hierdie, hy sê, gee dus aan u knegt 'n opmerksame, hoor daar, 'n opmerksame hart, om reg te spreek oor u volk, om tussen goed en kwaad te onderskei. Tussen goed en kwaad te onderskei. En waar het ons al van dit gehoor? In die begin van Genesis. Van hierdie boom mag julle nie eet nie. Van die ander bome mag julle eet, maar van hierdie boom van kennis goed en kwaad mag julle nie eet nie. Wat is die vrug wat ons eet? Want wie sou hierdie talryke volk van u regeer? Dis wat Salomo, dis wat Salomo versoek. Hy vra dit. Hy kom en hy vra nie rykdom nie. Hy vra nie die mag van oorwinning nie, oor sy vyande nie.
Hy vra vir wysheid om reg te oordeel en om God se volk reg te lei. Man, kan ek gou vanmôre vir jou sê, mag dit so wees, dat jy 'n werkende geestelike begeerte het, om in 2026 te bid vir wysheid, om jou gesin in jou lewe reg te oordeel, en om jou gesin te lei, soos wat God wil hê, dit moet wees. En waarom behaag dit God? Kom ons moet die vrae vra. Mense vra baie vrae, en hulle het nie die antwoorde nie. Miskien omdat hulle ook te lui is om die Bybel te lees. Om 'n verhouding met God te hê. Ek dink dis meerderheid 80% en die 20% is dalk miskien maar net nie kennis. Maar hoekom? Hoekom is dit so belangrik vir God? Hoekom behaag dit God? Jy sien, dit in Salomo se geval het ek agtergekom, dit behaag God, omdat hy nie selfgesentreerd was nie. Dit gaan nie oor die me, myself en I nie. En God antwoord hom. Hoor hoe antwoord God hom. Lees saam met my in 1 Konings 3 vers 11 en 12. Hy antwoord hom so, hy sê, en God het vir hom gesê, omdat jy hierdie versoek gedoen het, en nie vir jou 'n lang lewe begeer het, en nie vir jou rykdom begeer het, en nie die lewe van jou vyande begeer het nie, maar vir jou verstand begeer het, om regsake te verhoor, so doen ek dan volgens jou woord. Kyk, ek gee jou 'n wyse en 'n verstandige hart, sodat een soos jy voor jou nie gewees het, en een soos jy nie sal opstaan nie. Daar sal niemand wees so Salomo nie. God gee dit vir hom. Maar weet jy wat doen God nog? God gee vir hom baie ander dinge. Lees dit gou saam, nou moet jy jou Bybel hê, want dit is nie op die skerm nie. En so sien ons dit, ja, in vers 13. Ja, selfs wat jy nie begeer het, sal ek aan jou gee. Hoor daar. Selfs dit wat vir jou onmoontlik lyk, die logistieke, kan ek gou vir jou sê, terwyl ons in die Ou Testament is. Jy sien, Salomo soek die koninkryk van God. En dis hoekom Matteus 6:33 my gunsteling vers is, want Jesus sê, soek ten alle tye eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, dan sal al die ander dinge vir jou bygevoeg word. Amen. Maar jy sien, ons soek die hulp by mense. Ons hartstogte en ons lewenswyse moet voor mense uitgeblaker word. En dan gaan ons ook nog op sosiale media. Maar eintlik besef ons is verwyderd van die koninkryk van God. Jy sien, want ek wil hê jy moet verstaan vanmôre, as dit nie met jou goed gaan nie, en jy staan voor jou eie rooisee, jou skelfsee. En dit was God se plan met Moses. Dis vir my 'n baie mooi verhaal. Hoe God sy volk gelei het uit Egipte, uit die slawerny uit, en hy lei hulle so om voor 'n see te gaan staan. En nou staan Moses, wat nou, Here? Wat nou? En wat maak God? Hy maak die see oop. Hy gaan 2026 vir jou die see oopmaak. Hy gaan vir jou die see oopmaak. Hoor gou mooi. Hoekom? Dis mense wat nou sit en dink, nee, maar dit is onmoontlik. God sal nie vir my die see kan oopmaak nie. Jy sien, want wanneer ek en jy die geestelike beginsels en die wette verstaan, soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Dan sal God vir jou die Rooi See oopmaak. Hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Ek glo dit. Glo jy dit? As jy in werk van God is, as jy in diens van God is en jy doen dit, kan jy God vra, hy sal dit vir jou gee. Hy sê dit in sy woord as 'n belofte is. Ek sal dit vir jou gee. Weet jy wat? As ek 'n bietjie kan dink aan wêreldse dinge ook, glo ek en ek sien dit, hoe die Here die begeertes van my hart sal gee. Hoe hy vir my 'n huis sal gee op 'n golfbaan waar 'n paar 3 voor my is en daar waar die bosveld en die see is en ek gaan lekker aftree daar. Jy hoef nie saam met te droom nie, dis my droom. Droom wat jy wil.
Maar dis wat ek droom. Want God sal dit vir my gee. Maar nie nou nie, want my tyd en my werk is nog nie klaar nie. Jy sien, wag op die Here. Sê dit gou vir die een langs jou, want ek sien hulle slaap. Yes, wag op die Here. Seek the kingdom of God. Wanneer ons God se wil eers doen, sorg hy vir die res. Sorg hy vir die res. Ek glo dit. Nou sê mense vir my, ja, maar Salomo is die Ou Testament. Wysheid is nog steeds beskikbaar vandag. Jy sien, kom ons lees gou in Jakobus 1 saam. Blaai gou saam na Jakobus 1 toe. Jakobus 1, ek gaan vir jou wys, terwyl jy gou blaai. In Jakobus 1 vers 5 sê die woord van die Here. En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid. Want aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. As een van julle wysheid kort kom, laat hy dit van God vra, wat aan almal beskikbaar gestel sal word. Gegee sal word. Dis kerk, ek hoop jy glo dit vanmôre. Ek hoop hierdie woord van God inspireer jou. Dit bless jou vanmôre. Jy vat dit ernstig. Wie kan ek gou vir jou die goeie nuus gee? God het nog nooit verander nie. Sy wysheid is nog steeds beskikbaar. Hy is nog steeds daar. Jy hoef net te vra in die geloof. En wysheid is nie net kennis nie. Dit is om die vermoë en die wil van God toe te pas in jou lewe. Dit is wysheid in jou daaglikse lewe. Baie ander dinge. Maar wanneer ons baie kere vra, dan vra ons in ons eie begeertes. Ons is nie in die wil van die Here nie. Ons is nie in die koninkryk van God nie. En daarom voel dit vir jou of die Here afwesig is. En dis belangrik dat jy in die koninkryk van God kom. Dit is belangrik dat jy 'n verhouding met die Here moet bou. Dit is belangrik dat jy hom in alle tye moet erken. Ken hom in al, hoor gou mooi, die woord sê, ken hom nie net in sekeres nie, maar ken hom in al jou weë. In al jou weë. En hy sal jou paaie gelyk maak. Wie was vir my mooi? Julle het al agtergekom. Om 'n dankbare hart te hê, om 'n dankoffer te kan gee. Net om partykeer 'n week af te sonder en nie net te vra nie, maar om net te sê dankie. Net om te sê dankie. En weet jy wat is vir my mooi? Die vermoë wanneer ons in die koninkryk van God is, juis wanneer dit in jou lewe storms is. Sê ons dankie Here dat ons U kan vertrou. Met ons storms. Met ons swaar. Met alles. Maar weet jy wat sê die woord? Wanneer dit goed gaan. Kom ek wys dit vir jou. Blaai gou saam Jakobus 5 toe. Hy sê daar is iemand onder julle wat ly, laat hom bid. Is iemand opgeruim? Hoor gou mooi. So as dit met jou goed gaan en jy's opgeruim, moet tog nie die Here vergeet nie. Juis dan. Hoor wat sê die woord? Wat moet jy doen? Wat moet jy doen? Loof hom. Laat hom 'n psalm sing. Sing. Loof die Here. Want hy is goed. Hy is goed. Daar is niemand soos hy. Niemand. Maar hoe moet ons kyk? Kom ons kyk gou 'n bietjie. Wysheid moet onderhou word. Eerstens deur gehoorsaamheid. Deur gehoorsaamheid. Gebed en 'n lewe naby God. Gebed en 'n lewe naby God. Om wys te begin is baie goed, geliefdes. Maar om wys te bly is baie beter. Baie beter. Here, baie dankie dat ons vanmôre U in alle ewigheid, in tye soos hierdie, net kan loof en kan prys. Dankie Here, dat ek vanmôre hier staan
En ek wil vanmôre presies hierdie selfde gebed bid, of hierdie selfde versoek vra, wat Salomo gebid het. Gee my as die herder van hierdie gemeente, as u knegt, 'n opmerksame hart, om reg te spreek voor hierdie gemeente, en te lei met u insig en met u wysheid. 2026, 'n veranderende jaar. 'n jaar waar die goedheid en die guns van God nog nooit gesien sal word, soos wat dit in hierdie tyds gesien sal word nie. Dankie Here dat u die aangenaamste geur is in ons lewe. En dat ons net staan om u te begeer. Om u te behaag vanmôre. Maar ja Here, ook om te begeer dit wat u vir Salomo gegee het, vir ons dieselfde. Mag ons ook dan verder onderskei tussen goed en kwaad. Mag elke een, Here, wat hierdie woord geluister het, in erns voor u kom, in tye soos hierdie, en aan die hemelse vensters klop, en aanhou klop, tot u ook sal verskyn. Al is dit in 'n droom soos dit was in Gibeon. So kan dit hier ook wees. Ek glo en vertrou dit. U is nog steeds hierdie God van wonderwerke. En Here, so kom ons ook vanmôre as 'n gemeente, en ons kom in ooreenkoms met u. Ons kom in agreement vanmôre, dat ons nie sonder u kan regeer nie. Ons het u leiding nodig, Here. Here, ek wil vanmôre met 'n nederige hart kom. Ek het nog baie om te leer, en ek wil nog so baie van u leer. En Here, ek is so afhanklik van u vanmôre, van u krag. Want ek is 'n mens, Here, oorwin nie in eie krag nie, maar deur u krag en u krag alleen. Mag dit 'n voorspoedige tyd wees. Mag die gees van die Here van sitplek na sitplek, van hart na hart beweeg. Mag die gees van die Here, die salwing van die Here op elke een wees. The anointing of God op elke een. En ek kom vanmôre. Ek kom vanmôre in erns, met hoë agting en met respek voor God. Luister duiwel, jy wat kom om te steel, slag en te verwoes. Ons bind en breek jou werke in die naam van Jesus. In hierdie kerk is jy nie welkom nie, jy sal nooit welkom wees nie. In hierdie kerk regeer die lewendige God. Sy naam, sy seun se naam is Jesus, die Messias, Yeshua Amasias, die Jesus, die Verlosser. Dankie dat ons in hom glo, hy wat gesterf het, wat opgestaan het, wat sit aan die regterhand van God. Die Gees van die Here lei en regeer in hierdie kerk. Jy het nie 'n houvas op enige iemand se lewe in hierdie gemeente nie. O, yes. Swak is jy, weg is jy. Jou krag sal nie oorwin nie. Jy wat bose planne wil uitvoer, die regeerder van hierdie wêreld, wat die mense gelykvormig maak in hierdie wêreld. Ek wil gou jou herinner wat vir jou wag. Die woord sê in Openbaring dat die poel van vuur vir jou en jou demone wag. En jy gaan niemand saamvat nie. Dankie Here, dat ons nou volgens u woord van Matteus 18 kan losmaak in die hemel. U genade, u krag en u liefde, om te kan regeer in Jesus naam. Amen. Dankie. Kom ons staan, dan sluit ons lekker af met 'n liedjie.